Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan vanmôre met jou goed. Prediker 3 vanaf vers 1 sê: Vir alles het sy bepaalde uur en vir elke saak onder die hemel is daar 'n tyd. Ek kom vanmôre met jou 'n kort boodskapie deel oor dit waardeur jy nou gaan is net 'n seisoen. Ek dink vanmôre aan die verhaal van Dawid. Dawid se broers en sy pa het hom geken as die skaapwagter, as die een wat in die veld die skape gaan oppas terwyl hulle groot dinge gaan doen. Maar toe daardie seisoen verby is, word hy die koning van Israel. Vanmôre wil ek vir jou sê dat dit waarmee jy nou besig is, dit waar jy nou is, dit wat in jou lewe nou aan die gang is net 'n seisoen. Moet jou nie vaskyk teenoor dit wat nou gebeur nie, maar kyk oor dit wat God vir jou beplan. Die lewe bestaan uit verskillende seisoene. Daar is tye van vreugde, tye van trane, tye van oorwinning, van stryd, tye van oorvloed, tye van gebrek. En soms voel dit asof die moeilike seisoen nooit gaan eindig nie. Onthou jy die vet koeie en die maar koeie, die 7 goeie jare en die 7 maar jare? Ongelukkig vat hierdie goed tyd. Maar God herinner ons vanmôre dat niks op aarde permanent is nie. Die winter maak plek vir die lente, die nag maak plek vir die dag. So verander omstandighede van die lewe. Die pyn wat jy vandag ervaar, sal nie vir altyd duur nie. En die uitdagings waarmee jy nou worstel, is nie die einde van jou verhaal nie. God bly dieselfde, selfs wanneer ons seisoene verander. Wanneer ons deur goeie dinge gaan, moet ons dankbaar wees. En wanneer ons deur slegte tye gaan, moet ons ons knieë gebuig hou en bid: Here, help ons hierdeur. Hebreërs 13 vers 8 sê: Jesus Christus is tog gister, vandag, môre tot in alle ewigheid dieselfde. Mense verander, omstandigheid verander, seisoene verander, maar die God wat ons aanbid, is in elke seisoen dieselfde. Daarom wil ek vanmôre vra dat jy nie jou oog net sal hou op dit waardeur jy nou gaan nie, maar dat jy sal kyk waarmee God besig is. Hoekom? Want God is altyd dieselfde. Hy is goed in elke seisoen. En dit waardeur jy nou gaan, is besig om jou voor te berei om jou die koning te maak. Jy gaan nie vir altyd die skaapwagter bly nie. Die Here het 'n plan. Here, dankie dat ek weet U het 'n plan. Here, dankie dat ek weet dat hierdie seisoen ook verby sal gaan en dat ek die koning gaan word. Dit wat U oor my droom, gaan 'n werklikheid word. Amen.